Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meyburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrijdagochtend om 6 saam met my. Ons het gister gekyk na gebed met intentie. En ons het ons skrifte gebruik uit Handelinge 10 en dan ook Lukas 11. En so wil ek vandag voortgaan met my tema gereelde gebed. En sommer vroeg in Handelinge 10 sien ons dat Cornelius se gebed was 'n gereelde beoefening gewees. En saam met Handelinge hoofstuk 10 wil ek graag met jou gou Lukas 11 van vers 5 tot 13 wil ek graag weer met jou deel. Net om ons gedagtes 'n bietjie aan die gang te kry. Jesus het vir hulle gesê, wie van julle sal 'n vriend hê en sal middernag na hom gaan en vir hom sê, vriend, leen my 3 brode, want 'n vriend van my het van 'n reis by my aangekom en ek het niks om aan hom voor te sit nie. En die van die binnenkant sal antwoord en sê, moenie my lastig val nie, die deur is al gesluit en my kinders is saam met my al in die bed, ek kan nie opstaan om vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, sê Jesus, al sou hy ook nie opstaan en vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy toch terwille van sy onbeskaamdheid, en hierdie onbeskaamdheid beteken sy vrymoedigheid om te vra en sy aanhoudende vra, sal hierdie vriend toch opstaan en vir hom gee soveel as hy nodig het. In vers 9 sê Jesus vir hulle, bid en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat bid, sal ontvang, hy wat soek, sal vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. En vir watter vader onder julle sal sy seun 'n brood vra, en hy sal hom 'n klip gee, of ook 'n vis, en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee, of ook as hy 'n eier vra, hom 'n skerpioen gee. En dan sluit hy af in vers 13, hy sê, as julle dan wat sleg is weet, om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse vader die Heilige Gees gee, aan die wat hom bid. Hier lees ons van 'n vriend wat met vrymoedigheid aanhoudend gevra het. En dit is die gedagte wat ons vanoggend gesels. Dit is die gereelde gebed van Cornelius. Dit is die gereelde aanhoudende vraag van 'n vriend teenoor 'n ander goeie vriend, omdat hy 'n behoefte en 'n nood het. So, hier is 'n vriend wat aanhou vra, totdat die ander vriend ingestem het. Jy weet, hierdie verhaal word deur Jesus hier gestel, juis as 'n riglyn tot ons gebedslewe, en dit is 'n sleutel tot Heilige Geeswerking in my en jou lewe. Want hierdie verhaal het 'n direkte konnotasie met die Heilige Gees, en die riglyn is gereelde, aanhoudende en vrymoedigende gebed. Dit bring die Heilige Gees en dit bring die werking van die Heilige Gees en dit maak Heilige Gees aktief werkend in ons lewe. Dit was wat Cornelius beleef het in sy lewe. Omdat hy gereeld gebid het, het God toch sy gebede in aanmerking gebring en hy het redding tot sy huis gebring. Omdat 'n Petrus gaan bid het, was daar 'n antwoord op sy gebed gewees. Cornelius het aanhoudend gebid, Petrus het gereeld gaan bid, en dit was 'n gewoonte van hom gewees en God het dit geantwoord. So wat sien ons heel eerste? Eerste stel Jesus 'n vergelyking met 'n goeie vriend. Dit is iemand, as jy mooi daaroor dink, wie is 'n vriend? Is iemand waarteenoor jy die vrymoedigheid het om selfs vir die geringste dinge te kan gaan vra en ook op selfs die onmoontlikste tye aanhoudend te vra totdat jou vriend instem om jou te help, en jy weet, dis net 'n goeie vriend wat jou sal help, en vooral as jy so aanhou, nee. So moet ons in gebed na ons goeie vriend Jesus toe gaan, want die Bybel sê, Jesus is die doper met die Heilige Gees. Ons moet na Jesus toe gaan, wat ons goeie vriend is, met vrymoedigheid na hom toe gaan, oor enige iets, wat dan in die context van ons boodskap is, die Heilige Gees, en ons kan enige tyd na hom toe gaan, en aanhoudend vir hom vra, totdat ons 'n antwoord op ons gebed kry. Tweedens, vergelyk Jesus dan die gebed met iemand, wat iets het, en jy moet die een wat iets het gaan vra, sodat jy ook kan hê wat hy het. Dit is hoekom hy sê, soek, en jy sal vind. So, en die volgende gedagte is, vergelyk Jesus gebed, ook om iets wat waarskynlik weggeraak het, te gaan soek,
totdat jy dit gekry het. En die derde gedachte vergelijk Jesus gebed met die klop aan een deur wat toe is, zodat die een wat binnenkant is, die deur kan oopmaak om jou of in te nooi, of om uit te komen en saam met jou te gaan. So nou wil ek, kom ons sit Heilige Geest dan nou binnen hierdie drie gedagtes. Hierdie drie gedagtes van om te soek, asof iets is wat weggeraak is, om te vraag, omdat jy iets nie het nie, om dit te bekom, en dan die klop aan die deur. Kom ons sit die Heilige Geest van hierdie vergelijking. So dit beteken, jy moet met vrymoedigheid na Jesus gaan, wat jou hemelse vriend is, en vraag vir die Heilige Geest, wat Jesus het, zodat jij ook de Heilige Geest kan krijgen. Jesus is anders als die vriend in hierdie vergelijking. Ek wil jy maar het verstaan. Jesus is nooit onwillig om te helpen, want ons skrif sê, hoeveel te meer, hierdie vriend was onwillig, maar Jesus is niet onwillig nie, hoeveel te meer zal ons hemelse Vader voor ons niet gee, hierdie Heilige Geest, als ons om so vra nie. So die belangrijke boodschap is om aan te hou totdat jou gebed verhoor sal word. Vra, vra, aanhoudend vra. Die tweede gedachte is, om die Heilige Geest te soek, soos jy iets sal soek wat weggeraak het. En my vriend, vriendin, broer en sister, hoe soek jy iets? Weet jy, ons kyk onder elke ding. Ons lig die mat op, ons lig die kleren op. Ons soek ons sleutels binnen in die vrieskas. Ons soek die sout binnen in die ijskas. Ons soek dit, want dit het weggeraak en jy het die begeerte om te kry wat weggeraak het. So moet jy en ek die Heilige Geest soek. Die derde gedachte is, klop aan die hemelse deur, zodat hij wat in die hemel is, jou kan of neem na die hemelse plekken, met ander woorde jou innooi, of die Heilige Geest aan jou dan zal gee, wat saam met jou kan gaan. En ik denk in die connectie met ons boodskap, die aanhoudende gebed, zodat Gods Heilige Geest oor ons kan uitstort, zodat God Heilige Geest met jou kan contact maak, zodat Heilige Geest homself in jou kan openbaar en met jou kan praat, wil ons graag het Heilige Geest moet saam met ons gaan, en dit is die belofte. Is dit nie absoluut een kostbare gedachte nie? Maar ek wil hê ons moet die gedachte vastmaak vanmorgen. Die Heilige Geest kom deur gereelde en aanhoudende vrymoedige gebed, soos wat de Cornelius gedoen het, om constant te bid, gereeld te bid, en soos wat hier die vriend gedoen het, hy het gaan klop aan sy vriend sy deur, hy het aanhoudend geklop, aanhoudend gevra, totdat sy vriend die deur oopgemaak het, en hom nie ingenooi het nie, nee, maar vir hom gegee het, wat hy gehaat het, en ek wil hê, en ek wil jou aanmoedig, en jou bemoedig, om so te bid, aanhoudend, gereeld, soos een Cornelius, soos hier die vriend, aanhoudend, totdat die Heere vir jou die Heilige Geest sal gee, waarna jy smag, want Lukas 11 vers 13 sê, hoeveel te meer sal die Hemelse Vader die Heilige Geest gee aan die wat om bid. So Hemelse Vader, gee aan die hart wat vra vanmorgen, aan die Geest wat roep vanmorgen, gee die Heilige Geest om saam met ons te gaan. Stort die Geest oor ons uit sonder mate. Vra ons in Jesus naam. Amen. Morgen gesels ons oor hoe God homself openbaar wanneer ons bid. Seën en vrede vir jou.